Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons hier op Valentynsdag. Ek hoop jy het 'n goeie dag, lekker dag. Ons kom elke dag by mekaar en ons steek die vuur van die liefde in ons harte aan. Maar dis nie net hierdie wêreldse liefde en Valentynsgrappies en hartjies en blommetjies nie. Hierdie is die opregte goddelike liefde wat soos 'n vuur binne in ons brand. Eerstens vir God, vir ons naaste, vir onsself, vir die koninkryk van die Here, vir wêreldverandering en verbetering deur die krag van God. En ek bid dat daai vuur in jou sal aan die brand gesteek word. Kom ek lees vir jou vandag se skrif, Jakobus 1 vers 16 en 17. Hy sê: Moenie mislei word nie, my geliefde broers. Elke goeie geskenk en elke volmaakte gawe kom van bo af, van die Vader van die hemelligte, by wie daar geen afwyking of skadu van verandering is nie. Volmaakte liefde, volmaakte gawes, geskenke en lig en lewe kom van God af. En daarom, mens, dis waar ons dit moet gaan soek. Dis wat ons elke oggend moet doen. Ons moet stil word en sê: Here, nie my krag nie, nie my lewe nie, nie my ability gaan lief hê, gaan 'n vuur hê, gaan vergifnis hê, genade hê, gaan hulp hê vir my medemens hê. Dis nie my krag nie. Dis wanneer U kom met die goedheid en die genade en die volmaaktheid waarmee U kom in my lewe en 'n vuur aansteek. 'n Passievolle brandende vuur van goddelike liefde. Ek wil vir jou bid dat vandag elke goeie geskenk en gawe van God af in jou lewe sal kom. Dis wat ons begeer, né? Nee? Ons almal begeer dit. So kom ons maak ons harte oop en sê: Kom Hemelse Vader, moet jouself nie laat mislei nie. God sit met goedheid. Die wêreld het nie goedheid nie. Die duiwel het nie goedheid nie. Die leuns het nie goedheid nie. God sit met goedheid. En as jy die mooi soek in die lewe, dan soek jy na God. En ek wil hom oor jou bid vandag. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat alle goed en mooi en liefde en alles wat goed en pragtig hier is op aarde kom van U af. En ja, Here, baie keer het mense nie eers die regte naam nie. Mense soek in die natuur en soek hier en soek daar na skoonheid en mooi en liefde. En eintlik soek almal na U, Here. En dis wat ek wil bid, Here. Ek wil mense vandag seën met elke volmaakte gawe, elke geskenk van bo af, van die God van ewige lig en lewe. Ek seën mense vandag met U goedheid, Here. En U het gesê ek sal jou seën sodat jy 'n seën sal wees. En Here, mag ons oral waar ons vandag gaan vir ander mense U goedheid en U liefde en U seën wys. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek sien jou op al ons platforms môre, ons eredienste. Here seën jou. Groei saam met ons. Goed gaan. Trots geborg deur Evergreen Turf.